Goeiedag en welkom by ons oordenking en hierdie video gaan jy elke dag hierdie week sien. Want dit verduidelik jou hoe ons oordenking vir die laaste deel van hierdie jaar en dan die begin van 2022 gaan werk. Ons gaan 21 dae van refleksie en gebed saam doen. Nou 21 dae van refleksie en gebed. Gebed is 'n gesprek met God, 'n openhartige gesprek waar ek en jy met hom ons harte kan deel, maar ook dan hoor wat is God se hartklop vir my en jou. Hoe werk dit? Ons het vir jou 'n gedeelte, 'n teksvers wat jy kan lees, maar eers vra ons jou word stil. Word stil, word kalm, skep vir jouself 'n atmosfeer waar jy net regtig kan bewus word van God se teenwoordigheid en dan lees jy die teksvers en miskien ander teksverse wat die Heilige Gees jou herinner aan. En dan praat jy met God oor dit wat in jou hart is. En wag dan vir dit wat hy weer in jou hart plaas oor hoe hy voel. So elke dag gaan jy net hierna, gaan daar 'n teksvers opkom, daar gaan 'n vraag opkom wat bietjie jou gedagtes prikkel en die instruksies hoe om dit te doen gaan ook daar saamgaan. Hierdie eerste week gaan baie gaan oor 'n terugblik op 2021. Wat was vir jou goed? Wat was vir jou sleg? Wat het vir jou hoop gebring vir 2022 en wat hoop jy is anders in 2022? Geniet hierdie week saam met ons elke dag, gaan jy 'n nuwe vers, 'n nuwe vraag en mag jou oordenking ook so 'n wonderlike tyd saam met God wees.